Goeiemôre. Welkom waar ons dan hier saam is. En voordat ons dan ook so saam voor die Here gaan saamkom, kom ons raak net vir 'n oomblik stil. Amen. Die Here is koning, laat die volke bewe. Geliefdes, genade, barmhartigheid en vrede van God die Vader en Christus Jesus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen. Nou, ek gaan die liturgie toepas soos gewoonlik in die erediens doen. Hierdie is nou nie 'n erediens nie, want as ons nou van na die Bybel kyk, is erediens waar die gelowiges saamkom, saam die Here aanbid, saam sing, dankoffers bring en so voort en sakramente gebruik. So dis nie Bybels amptelike erediens nie. So ons kan sê dis ek bring 'n boodskap, maar ek wil graag soos al die ander vorige kere wil ek by die erediens gebruik aansluit waar die Here spreek en ons antwoord, soos hy nou ook dan ons gegroet het, dan wil ons gewoonlik antwoord ons in die erediens met die sing van 'n lied. En ek wil graag dan nie ons moet luister na Gesang 42 se eerste strofe. Ek gaan dit vir u lees, as jy dit wil sing by die huis kan jy dit ook sing. Strofe 1 van Gesang 42. Bring lof aan die Vader, verheerlik die Seun, vir liefde, genade, verlossing en steun. Dat elkeen wat glo nie verlore mag gaan, maar ewig vir hom as verloste kan staan. Loof die Heer, loof die Heer, sing gelowiges saam. Loof die Heer, prys sy heilige naam. Hy kom met genade ons sondes versoen, dat ons God vrymoedig ons Vader kan noem. So antwoord ons, soos die gebruik in die erediens dan ook so wanneer die Here ons gegroet het as gemeente. Vanoggend gaan ons saam uit die wet van die Here lees, en is vir ons opgeteken ook in Levitikus 19 waar die beginsels van die 10 gebooie, soos hulle ook ken, dan ook toegepas word in verskillende omstandighede. En u sal dit dan ook hoor, Levitikus 19 vanaf vers 1 tot 4 lees ons, en dan slaan ons aantal verse oor en dan lees ons vanaf vers 11 tot 18. Kom ons luister na Levitikus 19. Verder het die Heer met Moses gespreek en gesê, spreek met die hele vergadering van die kinders van Israel en sê vir hulle, heilig moet julle wees, want ek, die Heer, julle God, is heilig. Elkeen moet sy moeder en sy vader vrees en my Sabbat hou. Ek is die Heer, julle God. Begeef julle tot die afgode en maak vir julle geen gegote gode nie. Ek is die Heer, julle God. Vers 11, jylle mag nie steel nie, jylle mag nie lieg nie, jylle mag die een die ander nie bedrieg nie, jylle mag nie vals sweer by my naam en so die naam van jou God ontheilig nie, ek is die Here. Jy mag jou naaste nie verdruk of beroof nie, die dagloner se loon mag by jou tot die môre toe bly nie, jy mag gedowe nie vloek nie en voor die blinde geen struikelblok lê nie. En jy moet jou God vrees. Ek is die Here. Jy mag geen onreg doen in die gereg nie. Jy mag vir die geringe nie partydig wees nie en die aansienlike nie voortrek nie. Met geregtigheid moet jy oor jou naaste oordeel. Jy mag nie as 'n kwaadspreker onder jou volksgenote rondloop nie. Jy mag nie teen die liefde van jou naaste optree nie. Ek is die Here. Jy mag jou broer in jou hart nie haat nie. Jy moet jou naaste vrymoedig berispe, sodat jy om sy ontwil geen sonde op jou laai nie. Jy mag nie wraakgierig of haatdraand toe aan die kinders van jou volk wees nie, maar jy moet jou naaste lief hê soos jouself. Ek is die Here. Jy hoor ons het God sê, ek is die Here, dit is sy naam, ek is Jahwe, ek is wat ek is. Jy behoort aan my. Jy is gehoorsaam aan my, hê my lief en ook jou naaste, is wat die Here van ons vra. En so gaan ons dan ook, kan ons ons skuld bely, en so ook waar ons saam is,
gaan ons dan dit doen. En dan gaan vir ons gesang 2:9-3, gaan ek vir ons voorlees 2:9-3. Dan gaan sommer albei strofes lees. En soos jy daarna luister, let op die woorde. En so, dat het in je hart ook werk om ook so die skuld, die sonde voor die Here te bely. En dan ook daarvan af te sien deur die krag van die Gees. Kom ons luister in die woorde. Vaste rots, of week bou, een of week kan vertrou. Rots by week altyd skuil. U is skenker van my heil. As die golwe oor my slaan, bly my rots vir ewig staan. Sonde woed met alle mag, onrus skuil my dag en nag, en my sonde vastgevang, laat u my na u verlang. U het alles vir my vuil, God my rots van ware heil. Die Heer Jesus skenk aan ons verlossing. By hom is bevryding van sonde. En die Heer is getrou sy belofte, hy het sy seun gestuur soos hy beloof het, hy gaan doen. Die verlosser daar in die begin van Genesis 3, is dat beloof, en recht hier die geschiedenis, is dat beloof van een groot profeet, een groot koning wat gaan kom. En Christus het gekom, en hy het u en my verlos, wat die Heer dan ook in hom uitverkies het. Nie omdat ons iets bygedra het, nie omdat ons goed is nie, nie, want daar is niemand wat goed is nie. Net Christus is goed. Daarom is u en ek verlos en vry van die sonde mag en die dood. En ons hoor in Romeine 8 vers 1 en daarop moet ons let. Daar is dan nou geen veroordeling vir die wat in Christus Jesus is. Dis jy en ek wat verlos is. Daar is geen veroordeling nie. Daar word nie gesê, jy het gesondig, jy gaan hel toe nie. Nee. Ter wille van Christus, hy wat aan my gehoorsaam was, sê die Vader, daarom is jy onskuldig. Daarom. Ja, vir die wat in die vlees wandel nie, maar na die Gees, ons wat nuwe mens is, deur die Heilige Gees, ons word nie meer veroordeel nie. Ons is vry. En so gaan ons dan ook nou ons geloof bely, en ek gaan vir ons lees, soos ons gebruiklik in die erediens doen, gaan ek vir ons lees, een van die geloofsbelydenisse, en die keer die geloofsbelydenis van Nisea. En die spreek in die harte dan ook saam met my. Ek glo in die God, die almagtige Vader, die skepper van die hemel en aarde, en van alle sienlike en onsienlike dinge, en in een Here Jesus Christus, die enige gebore Seun van God, gebore hy die Vader voor alle eeue, God uit God, lig uit lig, waaragtige God uit waaragtige God, gebore nie gemaak nie, van dieselfde wese met die Vader, deur wie alle dinge gemaak is, wat ter wille van ons mens en ons saligheid neergekom het uit die hemel, en vlees geword het deur die Heilige Gees uit die maagd Maria, en een mens geword het, ook vir ons gekruisig is onder Pontius Pilatus, gelei en begrawe is, en op die derde dag opgestaan het volgens die skrifte, en opgevaar het na die hemel, wat sit aan die regterhand van die Vader, en weer sal kom met heerlikheid om te oordeel die lewende en die dode, wie se ryk geen einde sal hê nie. En in die Heilige Gees wat Here is en lewend maak, wat van die Vader en die Seun uitgaan, wat saam met die Vader en die Seun aanbid en verheerlik word, wat gespreek het deur die profete. En ene heilige, algemene en apostoliese kerk, ek bely en doop tot vergifnis van sondes, en ek verwag die opstanding van die dode en die lewe van die toekomstige eeuw. Amen. Dis die woorde van die geloofsbelydenis van Nisea, so bely ons dan ook saam. Ons as gelowiges, ons glo in God, ter enig Vader, Seun en Heilige Gees. En so antwoord ons dan ook op ons geloofsbelydenis, en ek wil dit ook doen, die lees van Psalm 95, die Onse Vader, weer eens, jy kan by die huis dit dan ook so sing, Psalm 95, en kom ons beantwoord dan ook op ons geloofsbelydenis, en ons roep dit nogmaals uit,
met die woorde van Psalm 95, die ons Vader. Ons Vader wat woon in die hemel, geheilig sy u naam. Laat die ryk kom, u wil geskied, soos in die hemel, so ook op die aarde. En gee ons vandag ons dagse brood, en vergeef ons al ons skulde, net soos ons vergewe, die wat teen ons sondig. Laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Van u is die ryk, en die sterkte, en die ere, van ewig en ewig. Amen. Vir ewig en ewig. Amen. So antwoord ons op die geloofsbelydenis, dat ons glo in God der enig, Vader, Seun en Heilige Gees. Hy is ons Here en hy is ons Koning. Is die woorde van Psalm 95. Nou, geliefdes, ons gaan saam lees vanuit Romeine 13. Romeine 13, ons gaan lees van vers 1 tot en met vers 7. Romeine 13, vers 1 tot 7. Kom ons luister saam na die woord van die Here vanoggend. Onderwerping aan die owerheid. Laat elke mens hom onderwerp aan die magte wat oor hom gestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is, is deur God ingestel. So dat hy wat om teen die mag versit, die instelling van God weerstaan, en die wat het weerstaan, sal hulle oordeel ontvang. Want die owerhede is geen voorwerp van vrees by die goeie dade nie, maar by die slegte. Maar wil jy die mag nie vrees nie, doen wat goed is, en jy sal lof van hom ontvang. Want hy is een dienaar van God, jou ten goede, maar as jy kwaad doen, vrees dan, want hy dra die swaard nie verniet nie, want hy is een dienaar van God, een wreker om die een wat kwaad doen te straf. Daarom is het noodzakelijk om jou te onderwerp, nie alleen terwille van die straf nie, maar terwille van die gewete. Want daarom betaal jy ook belastings, want hulle is dienaars van God, wat juist hiermee voortdurend bezig is. Betaal dan aan allemaal wat aan hulle verskuldig is, belasting aan die wat belasting, tol aan die wat tol, vrees aan die wat vrees, eer aan die wat eer toekom. Tot sover die woord van die Here, Romeine 13, ons gaan net vanaf vers 1 tot 5, ons gaan net op vers 6 en 7 nie, vers 1 tot 5 gaan ons dan net in die prediking. Voordat ons dan gaan luister na die verkondiging van die woord van die Here, na die boodskap vanoggend, kom ons raak stil in gebed. Ons almagtige Here, dankie dat ons so kan stil raak, en ook kan dink aan dit wat U vir ons doen, alles wat U vir ons doen, dit wat goed is, ons gezondheid, ons besittings, ons gesinne, ons huwelike, dankie vir die genade. Dankie Here vir die werk wat ek het, in tye waar dit onseker is, waar die werksloosheid sy verhoog is, 32%. Dankie vir die werk wat ek het. Dankie Here, dat U genees. Dankie dat U verligting gee. Dankie Here dat U versterk. Maar Here, dankie ook daar waar ons in 'n mate nog nie genesing ontvang het nie, in 'n mate nog nie verligting gekry het nie, in 'n mate depressie beleef, nog nie verligting het daar nie, bekommernis het, nog nie die uitkoms kry nie. Wil ons daarvoor dankie sê, want U gebruik dit om ons selfgesentreerdheid, die eie ek, soos 'n erdepot te versplinter.
zodat ik niet naar mijzelf kijk, niet. Zodat ik niet naar ander kijk, maar naar u kijk, want u is die een wat helpt. U is die een wat zorgt. U is mijn vader wat in die hemel is. U het u seun gegee, zodat ik in een verhouding met u mag staan. Het is nodig geweest dat u hoeft te red nie. Want hoe boos en hoe aardig en verschrikkelijk is die sonde nie, dat het alles vernietig. U het nie nodig gehad om ons te red nie. U kon Adam en Eva daar en dan hulle lewe ook geneem het. Groot en bo ons verstand het u nie die mens gelos nie. Die mens het u gelos. U nie die mens en so getrouw die belofte. Het jou geloof aan ander geskenk. Die genade. Die verhouding met hulle herstel. Recht die Bijbel en so ook met ons. Dank Heere, o Heere, dank U vir daar die genade. Daar die liefde. Van U af wat verstand te boven gaan. Ons wat U vijande was. Het ons gered. Genade onbeschrijfelijk groot. Dank Heere ook dat U met ons was in hierdie week, dat U ons kracht gegeet om ook daar ons talente wat van U afkom, dan ook uit te leef en te beoefen tot eer van U naam. Ons geestelike gaves, dat ons het te wille van U ook ons naaste kon uitleef. Dank U vir die genade en die liefde. En vergewe ons wat ons die nie sonde, wetend of onwetend. Heer, ons haar die sonde en ons wil nie sonde voortlewe en daarom ploeter nie. Ons wil daarvan al weghardloop, vlug, tot eer van die naam lewe. Heer, waar ons dan ook na die prediking gaan luister, vir ons Heer, dat U dit sal seën asseblief. Dank U dat ons uit die woorde kon lees oor die woorde en beginsels omtrent die owerheid. Help ons al ons in een situasie is waar die owerheid goddeloos is en maak soos wat hulle wil en hulle nie ken nie. Lei ons om aan U gehoorsaam te wees, ook ten opsigte van hierdie beginsel van die vyfde gebod. Het is complex, het is niet eenvoudig nie. Maar gee ons inzicht en wijsheid om aan U gehoorsaam te wees, ten opzichte van die gebod, maar ook, wanneer daar van ons gevra word, om aan die ongehoorsaam te wees, dat ons die rechte tijd dan ook sal weier en daarteen sal opstaan. Ons vra dit alles in U naam alleen. Amen. Liefdes, so het ons vanochtend gelees dan Romeine 13 vers 1 tot 7. Liefdes in die Heere Jesus, die vijfde gebod stel dat ons aan ons ouders, vader en moeder eer moet betoon. Ons het so laas sondag gehoor dat ons eer aan ons vader en ons moeder moet gee. En dit is nie net ons ouders nie, maar dit is ook die wat ons meerder is. Oupas en oumas, ooms en tannies, volwassen is, as ons kinders is, en die wat ook gesag het, ons werkgevers enzovoorts. Ons moet aan hulle eer bewys en aan hulle gehoorsaam wees, want die Heere het daar gesagstrukture daar gestel. En vanochtend gaan ons dan ook hoor van die prediking, dat ons aan die vijfde gebod gehoorsaam is, wanneer ons aan die owerheid althans gehoorsaam is. Soos ons aan die vijfde gebod gehoorsaam, dan moet ons aan die owerheid gehoorsaam wees. In die Nederlandse geloofsbelijdenis, een van ons gereformeerde geloofsbelijdenisse, artikel 36, lees ons wat daar oor die roeping en die funksie van die owerheid gepraat word. Ons hoor hulle sê die volgende: ons glo dat ons goeie God, vanweer die verdorwenheid van die menselijke geslag, konings, vorste, owerhede verorden het, en dat het sy wil is dat die wereld regeer moet word deur wette en staatsinstellings
zodat die wanordelijkheid van die mens bedwing kan worden en alles met goede orde onder die mensen kan geschied. So dis wat ons, kan ons sê, kerkelijke voorvaders dan ook gesê het ten opzichte van die regering. Wat is die functie van die regering? Hulle roeping vanuit die Bybelse oogpunt. En ons hoor dan, dat is twee punte, wanneer ons sê dat ons in die vijfde gebod gehoorzaam is, dan is ons ook gehoorzaam, moet ons gehoorzaam, as ons daarom wil gehoorzaam wees, die vijfde gebod, dan moet ons aan die overheid gehoorzaam wees. En dan hoor ons en vraag, wanneer moet ons aan die gehoorzaam wees, hoekom moet ons aan die gehoorzaam wees, vooral wanneer hulle Bybelse roeping nakom, en dan die tweede plek, as het een mensgecentreerde roeping is, wat hulle navolg die regering, dan moet ons dit weie. Soos gehoorzaam aan hulle, wanneer hulle Bybelse roeping nakom, en ongehoorzaam wanneer hulle een mensgecentreerde roeping volg. Ons hoor dan, vers 1 tot 2 van ons gedeelte, laat elke mens om onderwerp aan die magte wat oor hom gestel is, want daar is geen mag behalwe van God nie, en die wat daar is, is deur God ingestel. Sodat hy wat in die mag versit, die instelling van God weerstaan, sal hulle oordeel ontvang. So weergalm hierdie woorde geliefdes van Paulus aan die Joodse Christene daar in Rome, die groot stad Rome. Ja, die groot stad Rome, die centrum van die majestueuse Romeinse Rijk, die woning van die Romeinse keizers, en die Heer het so beskik, en Paulus die sy gees gelei dat hy daar die tyd en op daar die oomblik dan ook oor die owerheid praat, die roeping van die owerheid en ook die gelowiges se verantwoordelikheid teenoor hulle regering. En nie net die Romeinse Ryk daar nie, maar elke owerheid wat dan in die toekoms aan bewind sal kom, oor die hele wêreld heen. Want ons weet die Bybel is nie beperk, die beginsels is nie beperk tot daar die tyd van die Bybel nie, maar totdat die Heer Jesus weer kom, is daar die beginsels geldig. Want by die Heer Jesus, op die nieuwe hemel, nieuwe hemel, gaan daar nie sonde wees nie, daar gaan nie soseer een owerheid wees nie. Ons gaan saam met die Vader, die Seun en die Heilige Gees regeer. Nou watter beginsel lig Paulus dan hier vir ons uit? Die staat is een dienskneg van God. Nou, die bedoeling met hierdie antwoord is precies wat daar in vers 1 staan. Dat die mag wat die regering het, is van God afkomstig. Dit is nie uit hulle self. Die Here skenk die mag aan hulle. En dit hoor die Christenjode wat onder die goddelose Romeinse Ryk dan ook moet lewe. Liefdes, dit is dus duidelik dat die regering het sy dit dier die koning of koningin, keizer of keizerin, die eerste minister of die staatspresident gelei word, dat hulle mag van God afkry. Dit is een instelling van God, soos hoor het in artikel 36 van die Nederlandse geloofsbelijdenis. Die Heer het daar gestel, as die volg van die sondeval, so die mens in orde kan neem, tot eer van God. Wanneer ons die Bybel lees, lees ons in die Oud Testament van Moses. Ons lees van Moses, wat die leier van die Israeliete was, wat hulle uit Egipteland uitgeleid het. En hy het nie soseer as een regeerder opgetree, maar as een leier. So daar sien ons, dis nie duidelikheid oor die gedagte van regering in die Bybel. Later met die volks aankomst in die beloofde land, het die 12 stamme die eenheid gevorm, en daar was die oudstes van Israel gewees van elke volk, maar het so seer regering gevorm. Hulle het nie geheers oor die volk nie, want die Heere was hulle koning gewees. Net wel, die Heere is koning, maar hy het nogtans het hy regeerders daar gestel. So beteken dat die regering verkeerd is nie, nie, die Heere het dan later ook dan regering daar gestel. So let ons later ook in 1 Samuel die volk dan ook oproep en vir Samuel sê, maar ons sou as koning hee, hy is ons koning, maak hom koning.
die Heer het beveel dat hy as koning gesalf moet word. En later lees ons dat David koning geword het, en ook Salomo, en daar is die monargie, die konings dan ook van Israel daar ingestel. So daar het die gedagte van een owerheid, van een regering, dan ook naar voren gekom in onder die Israelite vooral. Nou, wanneer moet ons onszelf aan een regering onderwerp? Wanneer die regering hulle God gegeven roeping uitleef? Ons hoor, want die owerheid is geen voorwerp van vrees bij die wat die goede daden doen nie, maar bij die slechte. Maar wou je die mag niet vrees nie, doen wat goed is en jy sal lof van hom ontvang. In die gedeelte wat ons gelees het, handel het vooral oor een specifieke zaak, gehoorzaamheid aan die staat. Nou, Paulus gee nie aan die woordes aan wie hy skryf aan ons, en aan ons in hierdie gedeelte enige uitsonderings nie. Hy stel die basiese algemene gedachte dat die gelovige aan die staat gehoorzaam moet wees, want hulle doen die goeie dade. Hulle gee bescherming aan die burgers, hulle versorg hulle. Hulle kyk ook dat die boosdoeners gestraf word. So, dis hoekom daar aan die owerheid gehoorzaam moet wees. Die regering dis hulle roeping nakom, dat die burgers een ek een rustige en stil lewe kan lei in alle godsvrug en waardigheid, so daar in 1 Timoteus 2 vers 1 tot 2 staan. Hoe beleef ons dan dat de regering volgens die Bijbelse beginsel aan ons rustige en stil lewe gee? Wel, hierdie beginsel beleef ons en is daarvoor bekend dan dat hierdie regering voorstanders is van orde en reg. Hulle wil dit handhaaf. Die Heer het in die sondegevalle wêreld die regering daar gestel om die wat boos te doen te straf, soos ons nou net nou gehoor het. Hulle moet die wat goed doen, met alle woord die wetsgehoorsame burgers, soos u en ek, moet hulle beskerm, moet hulle beveilig, moet hulle beloon vir hulle gehoorsaamheid, vir hulle goeie dade. En daarom hoor ons dat die Here aan die owerheid swaard gegee het, hulle mag vergeld, hulle mag straf uitgee, uitdeel aan die boosdoeners, maar vooral ook die doodstraf, waar dit dan toepasselijk ook gebruik moet word. Liefdes, die Heer Jesus was aan die regering gehoorzaam gewees van sy dag. Hy wat die Jood is, was gehoorzaam aan die Romeinse regering, ja, sover hulle aan die wil van sy vader gehoorzaam was, daarin was hy gehoorzaam gewees. Maar hy het ook een ander funksie gehad, het gekom as verlosser, nie as hy die rebellieleier nie, nie as een wat die arm is en die onderdrukte is kom verlos nie, hy het gekom om die Romeine in die Middellandse See in te jaag nie, nie, hy het gekom om verlossing te gee aan die wat verlore is. En dan is hy gehoorzaamheid aan sy vader, en ook gehoorzaamheid aan die regering, is hy gehoorzaam aan die vyfde gebod gewees, soverre hulle met die woord van sy vader ooreengestem het hulle dade. Liefdes, die staat is een diensknecht van God, wanneer dit vooral volgens sy Bybelse roeping regeer. Daarom, om daardie rede, moet ons aan die regering gehoorsam wees, en soverre hulle aan die Here gehoorsam is. Dit kan ons doen, omdat ons nuwe mense in Christus is en sy gehoorsaamheid aan die vyfde gebod ontvang, asof ons reeds dit in volle gedoen het, dit nagekom het. Die regering moet hier hulle regverdige en billike wette vir die gelowiges die weg voorberei om die ware God in rustigheid en kalmte te dien. Dis die roeping wat Paulus dan ook in hierdie gedeelte vir ons uitsit van 'n Bybelse gelowige regering. Ons moet daaraan gehoorsaam wees. Dit is die beginsel wat Paulus daar uiteensit. Wees dan onderdanig in elke menslike verordening, terwille van die Here, of dit
koning is as opperheer, of die gouverneurs as sy gesante, of wel kwaaddoeners te straf, maar die wat goed doen, te prijs leer Petrus dan ook in die gelowiges aan wie hy in sy eerste brief skryf. Dis wat die regering moet doen. Dis wat die Bybelse, of God, dit is wat regering doen, wat sy Bybelse roeping nakom. Dis wat hy doen. Dis wat hy doen. Dit geld ook op alle vlakke dat die regering sy moet optree volgens die Bybel. En wanneer die regering sy Bybelse roeping nakom, moet ons aan hom gehoorsaam wees. Hulle is dan vooral een dienskneg van God. Maar saam het hierdie bevel dat elke gelowige hom of haar aan die gesag van die staat en enige ander persoon wat ons meerdere is, moet onderwerp, is daar ook een uitsondering op die reël. Wat is hierdie uitsondering? Ons het net gehoor wat Paulus die basis daar gestel het oor die algemeen. Dis hoekom ons aan die regering gehoorsaam moet wees. Maar hy het in Romeine 13 nie die uitsondering gegee nie. Dis nie wat hy gedoen het. Net soos ons laas sondag gehoor het, waar ons ook gewys het na 'n godvreesende huisgesin, dat ons gehoorsame ouers moet, of kinders moet hê, en dan ook gehoorsame ouers moet hê. En daar het ons gesê dat die kinders, of ons nou klein is, of al 50 is, ons self en ons ouders moet onderwerp, en hulle gehoorsam moet wees, hulle moet eer, maar net te ver, hulle optrede, en hoe hulle ons hanteer, en dit wat hulle sê, met die Bybel ooreenstem. As hulle iets anders van ons eis, wat in die Bybel indruis, moet ons dit weier, moet ons aan God meer gehoorsam wees, as aan die mense. Dis die uitsondering. As dit nie ooreenstem met die wil van die Here nie, moet ons dit verwerp. Moet ons dit verwerp. En dit is ook die geval ten opsigte van die regering. Dis wat ons daarom tyd moet doen. En verder, voordat ons verder praat oor die feit dat die regering afvallig kan raak en dan 'n mensgesentreerde roeping kan navolg, moet ons versigtig wees met die uitsondering op die reël om gehoorsaam te wees aan die regering. Om versigtig. Ons moet die optrede van enige regering aan die Bybel toets. En nie net in terme van een tekstvers in die Bybel nie, maar die hele Bybel moet ons dan na gaan kyk wanneer ons voorsien, is hulle optrede reg of nie. En dan vooral in al die 10 gebooie moet ons hulle optrede toets. Nie net die 5de gebod. Ons moet dan alle gebooie toets. En hulle optrede moet nie aan ons gevoelens of ons opinies getoets word nie, want Jeremia skryf in Jeremia 17 vers 9, dat die hart bedrieglik is bo alle dinge. Daarom geliefdes moet ons versigtig, nie net met gehoorsaamheid aan die regering nie, maar oor alle sake wat ons toets aan die gebooie van die Here, moet ons versigtig wees. Om nie te sê, o ja, daar is op dis die geval, nou kan ek in opstand kom, of hulle saak, of kan ek hulle opinie verwerp nie, want het reis in. Ek moet mooi let op wat daar gesê word. Omdat ek aan die Here gehoorsaam wil wees. Ek wil nie ek valse getuie wees ten opsigte van dit wat daar van ons geëis word. Ek moet eerlik moet dit omgaan wat daar gesê word. Ander goed is duidelik dat ons, hulle wat die ons moet ongehoorsaam wees aan God. Ander goed is nie altyd maklik nie. Daarom moet ons om wysheid bid dat ons dit reg sal toets. Liefdes, soos daar reg die geskiedenis regerings wat hulle God gegewe roeping laat vaar het en die gedagte en die opinies van mense begin dien het. Denk maar byvoorbeeld aan die ongelowige konings van Israel en Juda. Denk maar aan Jerobeam wat koning van Israel geword het toe Salomo oorlede is. Daar die ryk Israel geskei in die noordryk en die suidryk, die 10 stamme in die noorde en dan die ander 2 in die suide, Juda en dan die suide. Ja, Jerobeam het afgoderry onder sy mense ingevoer.
En so het ongelukkig ook met Rehabeam, die seun van Salomo gebeur, wat sy pa opgevolg het, dat hy ook in sonde geval het en afgoderij ingevoer. En daar is nog baie ander voorbeelde van uit die Bijbel. Gaan lees gerus in 1 Konings, 2 Konings en 1 Kronieke en 2 Kronieke. Jy sal sien wat ons lees, en hy was daar daar beskrywing gegeven word oor die koning, en hy word daar gesê, dit wat gedoen het, was reg in die oor van die Heer, of verkeerd in die oor van die Heer. So dis een bekende ding. Dis nie net in ons tyd nie, dis een bekende ding. Ander voorbeelde is die Ryke, die Perse, en later die Grieke gekom, en die Romeinse Ryk, wat ook gewelddadig en wreed toen er hulle teestanders opgetree. Hulle burgers vooral. As jy nie saamgestem het met die regering nie, is jy vervolg. En vooral die burgers wat hulle sogenaamd as vijande van die staat geklassificeer het, het vooral deurgeloop. Die korrupsie, bedrog, samenswering en onderdrukking het oor al die regerings in die geschiedenis en ook vandag kom dit nog voor. Ons hoor dus in een ongelovige regeringse optrede dat daar een mens gesentreerde roeping is ten opzichte van hulle taak as regering. Ons lees in vers 5 van Romeine 13, dat ons in staat gehoorzaam moet wees, nie net uit vrees vir straf nie, maar terwille van ons gewete. Dus met andere woorde, as ons moord pleeg, of ons steel, dan kla ons gewete aan, wat ons was ongehoorzaam aan God in die eerste plek, en in die tweede plek aan die regering, wat dan op die wette teenoor moord en diefstal gestel het. Wat geld nie daarvoor? Dit geld ook dat ons gewete ons aankla as die Bijbel, of as althans as die regering onbybelse goed aan ons voorhoud, sê jylle daaraan gehoorzaam wees. Jylle moet dit aanvaar. Ja, liefdes vir goddelose regerings gaan dit oor mag en plesier. Daar word allerhande dinge gedoen, so dat die regerders voordeel uit die omstandighede kan trek. Denk maar aan die rykdom en die eer wat leiers ontvang in die geskiedenis en ook vandag. Hulle kry dit nie omdat hulle waarlik, eerlik en loyaal is en kinders van God is nie, maar omdat hulle die mense dien, mensgesentreerde regering is. En ongelukkig is daar by die groot meerderheid van die westerse lande mensgesentreerde regerings. Gaan nie meer daar oor om hulle Godgegewe roeping op grond van die Bijbel uit te leef nie, maar om eerder hulle spreekwoordelike seile saam met die wind te draai, saam met die gedagtes van mense, die opinies van mense, die gevoelens van mense. En daar die gedagtes en daar die gevoelens en daar die opinies van mense noem ons mensenrechte. Ja, dit is waar dat daar regerings is wat hulle burgers beveilig, ongelovige regerings let wel, wat hulle burgers beveilig, bewaar en die burgers wat goed doen bevoordeel. Maar dit is een lange verandering in die gety, wereldgety, waar alles meer en meer oor die mens gaan. Die sonde word goed gebruik. Ja, dit is wat ons hier gehoor het, waar die lewe beskerm word, waar beveilig word, daarom moet ons sê, ja, daarom moet ons gehoorsam wees. Dit is so. Ons sien hoe die mens gesentreerd het na vore kom. Sonde word goed gepraat. En so sit ook in ons huidige omstandighede. Ons beleef in die lande daar met sekere wetgewing gedeeltelik op die beskerming van lewe gelet word. Op gesag, op orde, op struktuur, op gehoorsaamheid, op eerlikheid, kan ons sê in die mate. Dit hoor ons, gedeeltelik. En aan daardie wetgewing, dat daardie dinge bevorder, moet ons aan gehoorsaam wees. Want ons is gelowig is, daardie beginsels kom vanaf die Here. En so sien ons dan ook met die hedendaagse regering dat daar
Bybelse beginsels en hulle wetgewing na vore kom. En hulle slaan deur en ons sien dit raak. Word dan nogtans verwoed die regering verskillende wette onder ons neuse gedruk. En al daardie wette stink na mensgeregtigheid of mensgesentreerdheid en menseregte en goddelose. Byvoorbeeld, wet op abortie, mag abortie kry. Dit is moord, oortreding van die 6de gebod. Grondonteiening is oortreding van die 8de gebod, diefstal. Die huwelikswet wat sê dat homoseksuele paartjies mag trou, wat die Bybel duidelik stel wat die huwelik is, tussen een man en een vrou, by die skepping. Die Here Jesus herhaal dit, Matteus 19. Word die regering gesê, nee, almal mag trou, jy mag met meer as een vrou ook trou, of met meer as een man. Dis die gedagte wat ook na vore kom met die verdere nuwe huwelikswet. Wat hulle wil inbring, oortreding van die 7de gebod, die gelykheidswet wat ons onlangs gehoor het, wat jy bepaal, wat jy moet preek en nie moet preek nie, en dit gaan bepaal dat ons nie mag sê dat die God van die Bybel die ware God is nie. Jesus Christus is die enigste verlosser nie, hy is die weg en die waarheid en lewe, dit mag ons nie sê nie. Ons moet gehoorsaam wees in die staat, want hy is God, dis oortreding van die 1de gebod. En daar is nog baie ander wette wat ons kan hoor en wat ons moet toets. Ander wette aan ons voorgehou word en selfs gewettig word, wat onbybels is, moet ons aan die regering sê dat ons weier. Op grond van daardie feit dat het onbybelse wette is. En dat ons aan die Here meer gehoorsaam wil wees as aan die mense. Dit lees ons in Handelinge 4 waar die apostels verbied is om die evangelie te verkondig, om te sê dat Christus die Here is. So gaan dit ook kom dat daar geëis gaan word dat ons ongehoorsaam aan die Here moet wees. Waarlik gaan dit van ons eis, dan moet ons sê, ek wil aan die Here meer gehoorsaam wees as aan julle. Dis wat die Heer van my vraag. Weereens geliefdes, wanneer seker goed gestel word, is het duidelik dat het inreis in die Bybel, ander keer is het kompleks, dan moet ons versigtig daarmee omgaan. Het ons waarlik aan die Heer gehoor van wat wees. Nuwe gemeente, dis vanuit die woord van God duidelik, dat ons aan die 5de gebod gehoorsaam is, wanneer ons onszelf en die regering wat boer ons gestel is, onderwerp. Dit moet ons vooral doen, wanneer die regering sy Bybelse roeping nakom, wanneer hy die gehoorsaamers beloon en eer, en die boosdoener straf. En die regering moet dit vir ons moontlik maak, om die Here in rustigheid en in kalmte te kan dien, om kan eer, om kan lief. Dan is hulle dienaar van God, die krag van die Gees moet ons aan hulle onderwerp, en net soos ons as gelowiges ons lewe aan die Bybel toets en daarvolgens wil inrig en moet inrig, geld dit ook vir die regering van die dag. En daar waar die owerheid in 'n mensgesentreerde roeping verval, moet ons hulle van die woord daarop wys dat hulle verkeerd is. En vir 'n goddelose regering, hulle stuur hulle dalk nie daaraan nie, ja dit is so, dit is 'n feit. Maar ons sê, ek verkondig die woord, ek sê die woord, sê, God sê, wees aan my gehoorsaam. Jou gesag kom van my af. Dis wat ons aan hulle moet stel. En dan moet ons aan hulle sê dat, indien julle hierdie wette aan ons opdis wat indreis die wil van God die oor die Bybel, dan gaan ons weier. Dan gaan ons weier. Maar ons wil aan die Here meer gehoorsaam wees as aan die mense. Amen. Kom ons bid saam. Here, ons Here, jy weet, ons wil aan die gehoorsaam wees. Jy weet, ten opsigte van
die waarheid van Romeine 13 en ook ander gebiede om in die staat gehoorsaam te wees binne ons. Ons wil teenoor die sonde stryd voer, ons wil weier wanneer daar aan ons gesê word dat ons goed moet doen wat teen u wil indruis. Maar dis kompleks, Here. Help ons om met nugterheid ook om te gaan met die dinge wat hulle aan ons stel, zodat ons aan die gehoorzaam sal wees. En nie die negende gebod sal oortree, deur dit wat hulle van ons vra te verdraai nie, en te maak asof het dwaal is, of asof het onbybels is nie. Wat ons die aspekte daarin sal raak sien, wat jy wil bevorder en daarom gehoorzaam wees, maar ander dinge wat indruis teen die wil, dat ons het sal teestaan. O Heere, gee ons krag, want daar is vervolging wat staan op die trappie voor die voordeur. Vervolging is hier, indirect, maar ook kan het direct wees, waaraf ons gesê word, wat ons gesê mag, wat ons mag preek en mag sê, mag belei. En dat het ook beteken dat ons vervolg word as ons weier om te sê dat daar baie weer na u is. Dat ons in die tronk mag sit of boetes mag kry wanneer ons belei dat die Heere Jesus Christus die weg en die waarheid en die lewe is en dat niemand aan die Vader toe kom behalwe deur hom nie. Want as ons dit sê, dan discrimineer ons. Dan maak ons seer vir ons volgens die mense. Maar as hulle maar net luister na die ware, Heere, gee ons krag en bring ons voor vir daardie dae wat mag kom. En dalk in hierdie tyd is het die geval. Met allerhande reëls wat rondgegooi word, wat onbillik is, wat vreemd is deur die regering van die dag, wat onbybels is, moet dit ons voorberei op vervolging wat mag kom. Gee ons asblief ook krag daarvoor, dat ons sal vaststaan in die geloof en die waarheid van die woord, teenoor die aanvalle van die duivel, van die mense, wat u haat. Maar daarom bid ons ook, vir die wat u haat, want ons het u ook vroeër gehad, dat hulle tot die waarheid sal kom, tot die lig sal kom, van die verlossing van die Heere Jesus Christus. Bly ons ook in die week om ons lewe aan die woord te toets, en so ook elke ander aspek van ons lewe, en elke ander saak, want ons wil aan u gehoorsaam wees. Vra dit in die naam van die Vader, Seun en Heilige Gees. Amen. Ons gaan dan afsluit met die woorde van Gesang 17. Gesang 17 is praat oor die Heere Jesus as die koning. Ons hoor die woorde van Gesang 17. Majesteit, glansryke heerlikheid, ons wil Jesus die koning hulde bewys. Majesteit, hemelse heerlikheid, van waar ons woon tot by sy troon, wil ons hom prys. Kom ons loof, kom ons besing die naam van Jesus. Kom ons loof, kom ons aanbid die Heere ons God. Majesteit, heilige heerlikheid, hy het gesterf, ons heil verwerf, hy het oorwin. So is die Heere Jesus die koning oor alles en almal. Dit moet ons ook daar buite verkondig en ook uitleef. Liefde is dan ontvang nou die seën van die Heere en gaan ook so in sy vrede. Die genade van ons Heere Jesus Christus en die liefde van God die Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees gaan en bly met elkeen van u verder. Amen.